Hartlik goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand op hierdie pragtige mooi somersoggend. Stop net vir 'n oomblik. Wanneer laas het iets jou asem letterlik weggeslaan? Wanneer laas het jy weer na iets gekyk soos die eerste keer? Want gister gebeur daar iets snaaks met my. Ek stap af see toe en skielik sien ek die see weer raak. Nie net kyk nie, maar sien. En onmiddellik vat dit my kop terug na jare gelede in Margate. Ek was 'n klein seentjie en ek het vir die eerste keer die see gesien. Ek onthou nog dit soos gister. My maag het gedraai van opwinding en na die eindelose water, die branders wat rol en die sout in die lug. En ek kon nie wag om in daardie branders te gaan hardloop en speel nie en sandkastele te bou en nat te word en te lag en weer in te hardloop en weer uit te hardloop. En elke keer as die brander kom, dan voel dit soos 'n groot nuwe avontuur. Maar toe dink ek ook aan iets anders. Die dag toe ek jare gelede Kaap toe getrek het. Ek onthou hoe ek elke oggend uit die huis uit gestap het en opgekyk het na Simonsberg. Nie net gekyk nie, maar gestaar. Ek onthou hoe ek deur die wingerde gery het en amper nie kon glo mense is so bevoorreg en geseënd om tussen hierdie goeders te kan woon nie. En die akkerbome in Dorpsstraat in Stellenbosch. Ek het letterlik onder hulle deurgeloop en opgekyk soos iemand wat in 'n kathedraal instap. Maar dan gebeur iets baie mensliks. Dit gebeur baie stil, baie stadig. Jy raak gewoond. Jy ry deur die berge, maar jy kyk net vir die verkeer voor jou. Jy stap see toe, maar jy kyk op jou foon. Die branders is nog daar, maar jy sien hulle nie meer nie. En voor jy jou kom kry, het iets kosbaar gebeur. Jy het vergeet. Jy het vergeet om weer met nuwe oë te kyk. Jy vergeet om op te kyk na die berge en te sien hoe hulle vandag lyk en hoe die son op hulle val. Jy vergeet om die klein druppeltjies op die wingerdblaartjies raak te sien. Jy vergeet om die vars lug regtig in te asem en te proe. Daar's 'n ou wysheid van Marcel Proust wat sê, "The real voyage of discovery consists not in seeking new landscapes, but in having new eyes." Dis nie dat die wêreld opgehou het om mooi te wees nie, dis dat ons opgehou het om te kyk. En dis hoekom mense soms nie verstaan hoe iemand wat op so 'n pragtige plek woon kan kla nie. Iemand in Pretoria kom Kaap toe en staan by die see en dink, hoe kan enige iemand hier ongelukkig wees? Maar die waarheid is, die mens raak gewoond aan enigiets, selfs wonderwerke. Maar vat dit nou vir so 'n oombliekie weg van plekke af, vat dit na ander goeders in jou lewe. Onthou jy nog hoe jou maag gedraai het toe jy jou vrou die eerste keer gesien het? Daardie oomblik toe jy gedink het, wel, hierdie girl gaan my lewe verander. Onthou jy hoe jou man jou die eerste keer gebel het vir 'n date en daardie klein opwinding in jou en hoe jy opgedres het en op jou senuwees was van opwinding? Onthou jy nog daardie eerste keer toe jy in hierdie kar wat jy nou ry, die eerste keer geklim het, daardie reuk van die nuwe leer en hoe opgewonde jy was daaroor? Jy sit daar en dink, maar hierdie is ongelooflik. Of daardie oomblik toe jou kind gebore is en die eerste keer 'n skreetjie gegee het, daardie geluid wat weer galm het deur die hospitaal. En skielik verander alles. Die Bybel sê iets ongelooflik mooi. Dit sê elke goeie gawe en elke volmaakte geskenk kom van bo. Maar hier is die ding, ons raak gewoond selfs aan die geskenke. Ons raak gewoond aan die mense. Ons raak gewoond aan die seëninge. En voor jy jou kom kry, leef jy tussen wonderwerke, maar dit voel nie meer so nie. Die Zen-wysheid sê iets baie eenvoudig. Dit sê, in the beginner's mind there are many possibilities, but in the expert's mind there are few. Die geheim van 'n vol lewe is nie om elke keer nuwe dinge te kry nie. Die geheim is om weer te leer om na ou dinge nie te kyk. So miskien is vandag net 'n klein uitnodiging. Wanneer jy vandag huis toe gaan, kyk weer na jou man, kyk weer na jou vrou, kyk weer na jou kinders, kyk weer na jou werk, kyk weer na jou lewe. Nie soos iemand wat dit al 1000 keer gesien het nie, maar soos daardie eerste keer, soos daardie seentjie by Margate wat die see sien. Want die waarheid is, die wonderwerke het nie verdwyn nie. Ons moet dalk net weer leer om mooi te kyk en op te let. Ek hoop jou dag is lekker en tot ons weer saam stap, mooi loop.